Die eenvoudige model van verbruik verduidelik die proses waardeur individue hul behoeftes en begeertes bevredig deur die verkryging en gebruik van goedere en dienste. Hierdie model beskryf sleutelfases wat verbruikersgedrag lei, van behoefteherkenning tot evaluering na verbruik. Behoefteherkenning: die proses begin wanneer 'n verbruiker 'n gaping tussen hul huidige en verlangde toestand opmerk. Voorbeeld: behoefte aan 'n jas soos dit kouer word. Hierdie stap begin die verbruiksproses wat die verbruiker dryf om 'n oplossing te vind. Verkryging: die verkryging van 'n produk of diens om in 'n behoefte te voorsien. Voorbeeld: die aankoop van 'n winterjas. Verbruikers oorweeg prys, kwaliteit en beskikbaarheid. Gebruik: verbruiker gebruik of ervaar die produk. Voorbeeld: dra 'n jas in die winter. Tevredenheid hier beïnvloed toekomstige aankope en loyaliteit. Na verbruiksevaluering, verbruikers evalueer of 'n produk of diens aan hul verwagtinge voldoen het en waarde gebied het. Positiewe terugvoer bou handelsmerkvertroue, terwyl negatiewe terugvoer tot klagtes of handelsmerkverandering kan lei. Weggooi: om ontslae te raak van of 'n produk te herwin wanneer dit nie meer nodig is nie. Voorbeeld: om 'n uitgegroeide winterjas aan liefdadigheid te skenk. Hierdie stap is noodsaaklik vir volhoubaarheid en die vermindering van omgewingsimpak. Die eenvoudige model van verbruik, wat behoefteherkenning, verkryging, gebruik, na verbruiksevaluering en wegdoening insluit, bied 'n duidelike raamwerk vir die begrip van verbruikersgedrag. Deur elke stadium effektief aan te spreek, kan besighede kliëntetevredenheid, loyaliteit en volhoubare praktyke verbeter.